baie beter as EB154. So kom Swakopmund vakansie tot die einde. So 'n bietjie van 'n lang pad vandag, maar ons is opgewonde, ons is reg, ons is wakker. Hier gaat ons. So die roadtrip gaan aan. Ons gaan tyd vir 'n bietjie koffie breek. Almal het hulle tubies en hulle koffies. Stoppietjie was nou baie lekker geweest. Dan nog so 130 km as ons weer 'n stop hè. En my son het uitgekom in Ananias. Is nou very beautiful. Jou speel logo quiz en ek kan nie hierdie woord vind nie. Spreek vir Andrei. Ons het hier vroeg weggekom vanoggend, so ongelukkig kon die booty queen nie met tyds klaar maak nie, maar sy is nou op het weer. Kyk hoe mooi ek het al klaar. Maal die broer man. Nou Isabel, dankie dat jy kom bestuur vir ons. Kijk, ik ben een keer in mijn niche. Ik was amper bij de Fish River Canyon. Mensen straks een beetje. Het probleem is een beetje water getref. Maar als we kijken hoe diep het is, zodat we eigenlijk kan deurrijden. Want dat is een beetje van een steepje, als we niet kan deurrijden. Moerkant! Nee man, het is fijn, ik kan zien, het is fijn. Oh, het is een lichte breeze hier. Want die valt niet. Hey, is die bakkie ook? Hallo, hallo, hallo. Dank je voor die lift. Voor die ja. You want some apple strudel? Voor onze canyon trip doen ze een pitstop bij die Canyon Roadhouse. Blijkbaar een baie cool plek, maar ook gewoon is overpriced en overrated, maar dat is oké. Okay. Dus als dat uit iets. Ons sê dankie aan Isabel. Ons relike driver. Ek het tyd hier gekry. Hy sê tyd vir apple strudel. Is almal net nou gestel en 'n lekker tafeltjie by mekaar gaan sit. Kom wys jou like dit hier binne. Oor ons is klomp signs. Duisende, duisende nommerplate. Daar selfs 'n mobile sticker. Check hom. Clear. Maak jy self handig. Baie dankie Roadhouse vir jou apple strudel en koffie. Dit was so lekker gewees. Maar nou is die groot stop. Fish River Canyon. Hallo. Hallo my goeie sir. How are you? Ons is aangekom by die betaalpunt. Ons gaan gou almal net wettig inkry en betaal en dan gaan ons aangaan. Ons kaartjie gekry. Welkom by die Fish River Canyon. Wat is hierson? Canyon. Dis reg vir die views en hier is dit mense. Boom, chaka. Boom. Insane. Daar het 'n vraag opgekom van hoe werk 'n canyon? Hoe gebeur dit? Dis kort drie dinge. Kort 'n sterke vuur, kort swakkerige boergrond of swakkerige sediment in elk geval en kort die wisselwerking van die aarde wat opstoot. So daai drie goed, sterk die rivier bly in sy pad en hy deviate nie. 'N Swakker rivier, dis ook nie alle riviere canyons vorm nie, want daai rivier skuif te veel. Hy verander. Soos die Oranje rivier het oor baie jare baie verskillende plekke geskuif. En verander. Anders is hy ook kort as hy plateau moet opstoot. Soos Suid-Afrika is eintlik op 'n plateau en dan hierdie dink ek is deel daarvan. So die aarde stoot fisies op. Die rivier sny deur dit en daai wisselwerking veroorsaak dat hierdie gebeur. En dan nog 'n fun fact. Hierdie is die tweede grootste canyon in die wêreld. Die grootste een is in die Grand Canyon. Dit is die Grand Canyon hier in Amerika. Maar wat hierdie baie impressive maak is dat in die suidelike Suid-Afrika twee van die drie grootste canyons in die wêreld. Die ander een is die Blyde Rivier Canyon en dis die grootste groen canyon in die wêreld. Alright, so hier is die tweede grootste in die wêreld. Dis die eerste hoofpunt van die canyon. Ons gaan nou na nog 'n paar punte kyk net om verskillende views te kry. Sien of ons als kan inneem. Dis nou omtrent 4:30. Rukkie voor die son op sy beste is. Oh, waar al wind. Dan 'n paar voetjies kry. Die wind is besonder sleg hier bo, jy kan hoor. Allemaal super viewpoint. Hier is sonder die views. Ebel. Vai. So, baie goeie advies gaan ons nog 'n punt toe gaan. Die derde een van die dag.
Ek dink ons het die beste vir laaste gelos. Hier is. Kyk net. Wow. Hier weer is mooi as jy vir ons kan stil maak. Oornight.